Welkom by Kortkerk. Ek wil vandag met jou gesels oor God se onbeskryflike genade. As daar nou 'n voorbeeld is van 'n man wat dit goed verstaan het, was dit Paulus. Ek glo jy sal my saamstem dat Paulus se journey, soos dit in die Bybel begin het, in die boek van Handelinge, een van harde klippe kou was. Vervolging, pyn, ellende, hongersnood, haweloosheid, die lys gaan aan. In hoofstuk 12 van sy tweede boek aan die gemeente van Korinthe, vertel hy hulle van sy besorgdheid oor hulle doen en late, maar getuig dan ook van sy besonderlike belewenis in die derde hemel. As ons hoor van hierdie belewenis, dan dink jy miskien, "Sjoe, wat 'n geseënde man." Maar dan lees ons van 'n baie interessante issue in hoofstuk 12. Ons lees dat Paulus, in kontras met al hierdie amazing ondervindinge, herhaaldelik 'n baie desperate gebed aan die Here rig. Hy loop met 'n sogenaamde doring in sy vlees, waarvan hy met alles in hom sou wou ontsla raak. Hierdie doring, lees ons verder in vers 7, was niks anders as 'n boodskapper van die Satan wat Paulus met vuiste slaan. Wat 'n akelige opressie om mee te loop. Ons lees dan verder in vers 8 tot 10, dat Paulus sê, 3 maal het ek die Here gebid dat het van my weggeneem moet word. Sy antwoord was echter, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Dan sê Paulus, daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolgings en moeilikhede ter wille van Christus. Want as ek swak is, is ek sterk. So wat gebeur hier? God illustreer sy soewereine en perfekte wil van genade deur nie aan Paulus se versoek toe te gee nie. Die vraag wat jy miskien vir jouself nou vra is maar, hoe kan dit genade wees? Dit lyk nie soos genade nie. Jy sien, God se weiering word 'n seën in die lewe van hierdie apostel. In plaas van dat hy as gevolg van sy bonatuurlike belewenisse, sedert sy ontmoeting met die Messias op pad na Damaskus, homself begin sien as 'n tipe geestelike superman, word hierdie konstante doring in sy vlees 'n daaglikse herinnering van sy menslike sterflikheid en swakheid. Hierdie doring dwing letterlik vir Paulus om in totale vertroue aan die Here vas te kleef. Ons sien dan in die res van sy journey wat gedokumenteer word oor meer as die helfte van die Nuwe Testament, hoe God se wonderbaarlike krag keer op keer ten volle tentoongestel word wanneer Paulus op sy heel swakste is. Geliefdes, ons lewe in 'n wêreld wat drasties verander het, veral na die globale pandemie. Daarmee saam loop sommiges van ons met dorings wat ons nou bygekry het, maar die meeste van ons loop egter lewenslank al met 'n doring of 2. My vraag aan jou vandag is, wat is jou doring? Wat is jou doring in jou vlees? Wat is jou swakheid? Na Paulus by God 'n kosbare antwoord ontvang, hou hy se muur op om sy situasie te betoog. En dan getuig hy in vers 10, dat hy homself sal verbly in sy swakheid en vervolgings, juis sodat die krag van Christus deur hom kan werk. Wat is die kopskuif wat ek en jy vandag moet maak? Wat is daardie swakheid en verdrukking wat jy al vir soveel jare ervaar? En maak nie saak hoe hard jy bid nie, dit bly onveranderd. Vandag het jy die geleentheid om te hoor by die Here wat hy vir jou wil sê oor jou doring. Paulus besef dat hy op sy sterkste was in sy broosheid omdat sy krag van Christus afkom. Ek en jy het die Here se genade so verskriklik baie nodig, sodat ons ten spyte van ons swakhede kan funksioneer vir die koninkryk. Maar indien ons daardie genade ten volle in ons lewens wil ervaar, binne ons swakhede en ons kwesbaarhede, moet ons bereid wees, soos Paulus, om ten volle oor te gee aan Jesus Christus se gesag, aan God se wil. Jesus nooi vir jou en my vandag opnuut uit en sê, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Gee jouself in hart en siel oor aan my en sien hoe my genade jou bekragtig.
Ek wil vir julle opsom vandag in 8 woorde. My swakheid, sy krag, my oorgawe, sy mag. Amen.